Die boodskap aan die gemeente van Thyatira. Dit begin by daai uitdaging wat Jesus sê en dit is nogal harde woorde. En ek wil hê op hierdie dag, so voor Paastyd, moet ons bietjie besef, wat word hier vir ons gesê? Hoor hierdie woorde, so sê die Seun van God. En dit slaan terug na Openbaring 1, waar daar so verduidelik word, die beeld wat Johannes gesien het, van Jesus. Maar, met Paasfees, kom daar 'n ander aspek by. En ek wil gaan na Petrus se getuienis. Toe Jesus vir hom gevra het, vir al die disippels gevra het, wie sê die mense is die seun van die mens? Wie sê die mense is ek, het Jesus gevra. En Petrus het geantwoord, hoor hierdie getuienis en hoor dan wat lees ons, U is die Christus, die seun van die lewende God. En hier word gesê, so sê die seun van God. En met Paasfees lees ons, hy is die Christus. Hy is die een wat vir ons gesterf het. Vrydag dink ons aan sy sterwe. Sondag dink ons aan sy opstanding en ons weet hy leef. Daarom, as ons dit vandag lees, dan weet ons, hy spreek. Jesus, die seun van God, praat met ons. Praat met elkeen van ons. Hoor jy? Besef jy dit? Hy wat alles sien. Hy wat almagtig is. Hy spreek. En vandag moet ons luister. Dat hy praat met die gemeentes, dis ons. Hy praat met elke Christen afsonderlik, ons moet luister. So wat sê Jesus? Kom ons gaan kyk, wat sê Jesus vir vandag? Hierdie eerste stukkie, laat mens amper skrik, ek weet alles wat julle doen. Nou, as jy as kind dit hoor, dan skrik jy seker nog, oei, Jesus weet alles wat ek doen. Maar is nie wat hy vir ons probeer sê van, ek hou julle dop. Ek hou julle dop. As jy iets verkeerd doen, dan gaan ek dit weet, en dan is jy in die moeilikheid. Dis nie wat Jesus hier sê nie. Hy sê, ek weet alles wat julle doen. Hoekom? Want hy is heeltyd by ons. Jesus is heeltyd by ons. Ons is nooit sonder hom nie. Hy weet wat ons doen. Elkeen van ons as individu. Hy weet wat jy doen. Want hy is by jou. Hy weet as jy deur 'n moeilike tyd gaan. Hy weet as jy bekommerd is. Hy weet as jy vol vrees is. Hy weet. Want hy is by jou. So as jy alleen is, besef maar hy is by jou. As jy bang is, hy is by my. As jy bekommerd is, hy is by my. As jy pleit tot hom, weet, hy is by my. En dit is nie om ons dop te hou nie. Ons gaan nou verder kyk. Hy praat van ons geloof. Ek weet alles wat julle doen. Ek ken julle geloof. Ek ken julle vertroue. Ek ken jou. Want jy's myne. En as ons met hierdie gedagte deur ons lewe kan gaan, ek is nooit alleen nie. Want Jesus, die almagtige, die opgestane Christus, is by my. En hy sê dit self. Dis sy getuienis. Ek is by julle. Ek weet wat julle doen. Wat sê hy van die gemeente van Thyatira? Hy sê, ek ken julle liefde. Ek weet dat julle omgee vir mekaar, dat julle omgee vir die wêreld. Hy sê, ek sien dit in julle geloof, ek sien julle diens. Nie net het julle liefde in julle harte vir mense nie, julle reik uit. As 'n gemeente kyk julle na mekaar, julle versterk mekaar, julle seën mekaar. Ek ken julle geloof, want julle geloof is die fondament waaruit julle optree. En dink bietjie, dat Jesus dit vir jou sê. Hy sien my geloof, hy sien my vertrou in hom, hy sien hoe lief het ek hom, en hy weet dit, en hy's by my. Wat 'n wonderlike belewenis om elke dag so saam met die Here deur die lewe te gaan. Hy's by my, en ek kan hom aanbid, ek kan hom dien, ek kan hom eer, en dan praat hy van die volharding, en dit is so mooi. Hy sê, julle is nou beter af as wat julle vroeër was. Julle geloof het gegroei. Julle staan sterker in die Here, as wat julle in die begin was. Nou die eerste brief was die teenoorgestelde, julle het my nie meer lief, soos julle my in die begin gehad het nie.
Nou kom hy hierso en hy sê maar, julle geloof het gegroei. Wat 'n wonderlike getuienis. As Jesus dit oor ons sê, hoe goed moet ons voel? Opgewonde, ja. Maar as die brief hier kon eindig, dan sou dit gewees het, ja. Maar die brief eindig nie hier nie, want daar is 'n groot maar. En dit is waarop ons moet let. Aan die een kant hierdie motivering, Jesus is by ons, hy sien ons raak. Hy hoor ons, hy hoor my smeek, hy sien my hartseer. Hy sien my geloof, my vertroue. En ek lewe daarin, maar, en hierop moet ons let vandag, want dit is 'n donker prentjie, wat Jesus hierso skets. Dis nie van, ag ja, julle is so 'n bietjie afgedwaal, bietjie lou geword. Die voorbeeld wat Jesus gebruik, die lyn wat hy trek na die Ou Testament en wat daar gebeur het, is skokkend. Dit is regtig 'n duister prentjie. Hy verwys na wat hier gebeur as die leuns van Satan. Dis nie 'n ligtelike dingetjie nie. Dis nie van, ag ja, gaan maar net aan. Nee, stop, dink, ondersoek. Want hier is 'n groot uitdaging. En wat is daardie groot uitdaging? Dit klink baie dramaties, maar Jesus verwys hier na Isebel. Nou Isebel was koningin, Agab was haar man, sy het in die koningshuis ingetrou en in haar tyd was Israel in 'n baie kritiese geloofstryd gewees, want sy was koningin, sy het ongelooflik mag gehad, haar man was koning en sy het Baal afgodsdiens afgedwing amper op Israel. Sy het gelowiges doodgemaak, profete is doodgemaak. 'n verskriklike tyd in Israel se geskiedenis. Want sy het opgestaan vir Baal, 'n afgod. En sy het gesê, julle moet Baal aanbid. En as julle teen Baal opstaan, dan word julle doodgemaak. So het dit aangegaan. Totdat Elia, gaan lees bietjie die storie in 1 Konings 18. Gaan lees bietjie die storie, julle ken hom. Het Elia opgestaan en gesê, nee, dit kan nie so aangaan. Hy het gebid dat dit nie moet reën nie. 3,5 jaar het dit nie gereën nie. En toe hy vir die koning sê, bring die volk bymekaar, ons moet praat oor hierdie storie. Toe stem die koning in. En daarop, nou dit is 'n foto van Berg Karmel. Ek kon nie 'n foto kry wat daai tyd geneem was toe Elia daar was nie. So ek moes 'n moderne foto gevat het. Maar dit is wat hulle sê die berg gelyk het. Waar Elia opgestaan het. Waar hy die volk uitgedaag het en gesê, vandag moet julle besluit, wie is God? Is Baal God of is die Here God? Gaan lees die storie, dit gaan oor die offers wat gebring moes geword het sonder om met vuur aan te steek. Kies vandag wie die Here is. En so word hierdie oproep vandag aan ons gestel. Aan elkeen van ons wat moet opstaan vir die kerk se oorlewing. Want die stryd is daar teen die kerk, teen die waarheid. En daarom vandag moet ons kies, wie is die Here? En dan moet ons alles, hoor mooi, alles in die stryd werk, om te sorg, dat die waarheid sal seëvier. En ons gaan sien, dit hang nie net van my af. Nie, is my geloof sterk genoeg? Is ek wys genoeg? Het ek genoeg kennis? Dis nie waaroor dit gaan nie. Ons sal sien, hoe trek Jesus dit vir ons deur. So ons uitdaging is geloof, suiwerheid. Ons uitdaging is die oorlewing van die kerk. Kyk hoe leeg is die kerk. Ek praat nie van ons gemeente nie, ek praat van die kerk oor Suid-Afrika.
Daar's hoeveel gemeentes wat vakant is, daar's nie genoeg mense nie. Die oorlewing van die kerk, die Christelike kerk, dit is ons uitdaging. Gaan ons hierdie uitdaging aanvaar? Gaan ons fokus op geloofsuiwerheid? Want dit is wat Elia vooropgestaan het. Waaroor gaan dit? Waaroor gaan dit? Gaan dit oor Baal of gaan dit oor God? En hy het die punt bewys. En daarom word ons vandag deur hierdie gedeelte opgeroep. Waaroor gaan dit? Gaan dit oor die wêreld? Gaan dit oor my eie gemaak? Gaan dit oor wat ek wil? Gaan dit oor my wysheid? Of gaan dit oor God? En ek dink almal van ons wat vandag hier sal sê, maar dit gaan oor God. So hoe gaan ons dit in stand hou? Hoe gaan ons hierdie geloof wat ons het in stand hou? Hoe gaan jy dit aan jou kinders oordra? Oupas en oumas, hoe gaan jy dit aan jou kleinkinders oordra? Wat gaan jy as kind, wat gaan jy glo as ouer, wat gaan jy uitleef? Gaan jou gesin sien, dit is die waarheid. Geloofsuiwerheid, dis ons uitdaging. En dis waarteen hierdie brief ons waarsku om seker te maak, ons het geloofsuiwerheid. Daar's 5 punte wat uit die reformatie uitkom, uit die gereformeerde denke. Onthou ons is die Nederduits gereformeerde kerk, wat ons help om daai fokus te hou van waaroor gaan dit. Dit is die 5 solas, die sola scriptura, sola gratia, sola fide, solus Christus en soli Deo gloria. 5 punte. Die woord alleen, sola scriptura, die woord alleen, die woord van God alleen, dit is die gesag. Nie mense se gedagtes nie mense se afleidings nie, die woord van God, dis ons gesag. Dis waar volgens ons lewe inrig, dis wat ek glo, dis wat my by God uitbring. Sy woord, slegs die woord, nie die woord nie, slegs die woord, genade alleen. Sola gratia, ek word slegs gered deur genade, nie my eie werke nie omdat ek, soos ons nou nog gesien het, my liefde en my diens en my volharding, omdat ek so goeie Christen is, daardeur word ek gered nie, nooit. Slegs deur genade, slegs deur Jesus Christus, slegs omdat God my gekies het. Dis die enigste manier wat ek gered word. Sola fide, slegs deur geloof. Om te glo. Geloof is om hierdie waarheid wat God aan my openbaar hier in my hart is, dat hy sê, maar dis wat ek glo. As hy sy woord aan my openbaar, dis wat ek glo. Slegs deur geloof. Nie werke nie. Nie iets anders nie, slegs deur geloof. Slegs deur Christus. En ons gaan Paastyd in. Slegs deur Christus. Net omdat hy aan die kruis gesterf het, net omdat hy die prys betaal, daar's geen ander manier nie. Slegs deur Christus en dan soli Deo gloria, alles, my hele lewe, my hele redding, alles wat ek doen, my lofprysing, alles, tot eer van God alleen. Soli Deo gloria. En dit is hoe ons fokus kan hou. As ek dit gebruik om dit wat ek hoor te gaan meet, dit wat ek dink te gaan meet, dit te weeg, te ondersoek. Christen is nie hierdie klomp skape wat net agter iets aan hardloop nie. Die Here praat met ons. Ek ondersoek dit. Ek weeg dit. Is dit die waarheid? Is dit wat iemand sê, gelyk staan daar in die woord, indien nie, ek aanvaar dit nie. Slegs die woord, slegs genade, slegs geloof. So ondersoek ek, so weeg ek, so meet ek. Ek wil mense nie moedeloos maak nie, maar die misleiding is suksesvol.
Die misleiding in hierdie wêreld is suksesvol. Kerke is leeg. Kerke maak toe, kerkgeboue word verkoop. Want die misleiding is suksesvol. Die werk van Satan is suksesvol. En wat gaan ons doen? Ons gaan vashou aan die woord alleen, genade alleen, Christus alleen, geloof alleen, aan God al die eer. Want dis wat hy in hierdie gedeelte van ons vra. Vers 25. As ek wonder, gaan ek dit maak? Gaan ek kan staan en bly? Hoor wat sê Jesus? Hou net vas wat jy het. Hou net vas aan jou geloof. Hou net vas aan die lewende God. Hou net vas totdat ek kom. Dis wat Jesus sê. Hou vas aan my. In hierdie wrede wêreld, in die wêreld waar die geheimenisse van Satan so voorgedruk word. Hou net vas aan wat jy het. Hou vas aan wat jy glo. Hou vas aan Jesus Christus, want ek kom. Hy kom weer. En hy bring die finale, die totale oorwinning. Vers 26. Aan elkeen wat die oorwinning behaal en tot die einde toe volhou om te doen wat ek wil hê, sal ek mag en gesag oor die nasies gee. Hou net vas. Tot die einde toe volhou om te doen dit wat ek wil hê. Hou net vas aan die Here en lewe saam met hom. Hierdie bemoediging. Vers 23 is verskriklik. Daai oordeel wat oor die volgelinge van Isebel gaan kom. Maar dan ons wat vashou aan hom, ons wat by hom bly, ons wat sy woord hoor. Julle is oorwinnaars. Romeine praat van, ons is meer as oorwinnaars. 2 Korintiërs praat van, hy vat ons saam op sy triomftog. En dit is ons lewe, dis ons lewe nou, dis ons toekoms, die oorwinning van Christus, die triomftog. Hy is Here. Daar's niemand anders nie, net hy alleen. Hy is die Here. Vers 27 praat hy sal hulle met 'n ysterscepter regeer. Hy gee aan ons die gesag, hy gee aan ons die mag. Hy sal hulle met 'n ysterscepter regeer. Hulle soos kleipotte stukkend slaan. Ysterscepter, elkeen van ons is 'n ysterscepter. Dit is ons geloof. My vashou aan Jesus is 'n ysterscepter en die wêreld wat teen my kom, die bose wat teen my kom, is soos 'n kleipot en my geloof versplinter 'n kleipot. 'n Ysterscepter wat 'n pot slaan, hy pot spat in skerwe. Dis ons geloof. Dis my vashou aan Jesus. Die bose, die wêreld kan nie staan teen ons geloof nie. Ons geloof, ons vashou aan Jesus Christus, dis dit. Dis waarop ons moet fokus. Ek wil vir ons afsluit met 4 punte. Wat kan ek doen? Hoe kan ek ag slaan op hierdie brief? Hy wat alles sien, hy wat my geloof ken, Jesus wat by my is. 4 punte. Staan op. Ek het gedog julle almal gaan op. Daar staan iemand daarom op. Staan op. Staan op vir jou geloof. Kies vandag. Kies vandag hier nou. Wie is die Here? Is dit die wêreld? Is dit die verleiding? Is dit die leer van Satan? Of is dit Jesus Christus, die opgestane Christus? Kies vandag wie jy gaan dien. Definieer jou geloof. Sit bietjie, dink maar wat glo ek?
Wat is my oortuiging? Waaraan hou ek vas? Hoe lewe ek elke dag saam met my Here? Definieer jou geloof. Maak dit vir jou erkenbaar, maak dit vir jouself sigbaar. Dis wat ek glo. Dis waaraan ek vashou. Wees deel van die gemeente. Lewe in die gemeente. Leef jou genadegawes uit in die gemeente. Wees deel. Staan op en sê, dis wat ek glo. Dis my Here. Tweede punt. Bid. Bid vir jouself. Bid vir jou geloof. Bid vir, dat jy standvastig sal bly teen hierdie aanslag. Dat jy nie sal val vir die Jezebel en alleens nie. Bid dat God jou sal sterk maak. Bid vir jou gesin. Ouers, bid vir jou kinders dat hulle sterk sal staan in Jesus. Kinders, bid vir julle ouers. Hulle gaan deur daar's soveel druk op hulle, soveel uitdagings. Bid vir hulle. Gaan asseblief met my pa, gaan asseblief met my ma. Hulle is in moeilike tye. Hou hulle vas, Jesus. Jesus is by jou. Dis waar ons begin het. Jesus is by jou. Bid. Bid vir die kerk. Die aanval is teen die kerk. Bid vir die kerk, bid vir die koninkryk van God. Laat u koninkryk kom. Deel van die Onse Vader. Laat u koninkryk kom en bly staande. Hoe meer ons bid, hoe sterker sal ons staan. As ek my gebed sny, daar's nie tyd nie. Dan sny ek my krag, dan sny ek my kontak met die Here. Bid. En dan die derde een, getuig. Getuig is om te praat oor Jesus. En ons moet dit verder vat, ons moet dit na die volgende stap toe vat. Dit is nie net praat oor die Here nie, dit is maak disippels. Praat oor die Here, ja, getuig oor die Here, maar lei mense na Christus toe. Onderrig hulle, dit is hoe ek die Here dien. Dit is hoe jy die Bybel lees, dit is hoe jy bid. Maak disippels. En dit is nie net vir die kerkraad nie. Dit is vir elke lidmaat van die gemeente. Elke Christen wat bely, Jesus is my Here. Gaan en maak disippels. En die laaste ene, gaan lewe nou in oorvloedigheid. Nie in oorvloed nie. Nie dit wat ek het, om daardeur dit uit te gaan leef nie, maar in oorvloedigheid. Leef in oorvloedige geloof. Leef in oorvloedige liefde, soos ons gesing het, vroeër in die diens. Lewe in oorvloedigheid met die krag van die Heilige Gees. Lewe. Want Christus leef en ons sal met hom leef. As ons dit alles doen, volgens hierdie gedeelte, ontvang ons die môrester. Ek weet nie of julle hierdie teken ken nie. Daar's 'n lang truk, het almal dit op hulle karre geplak. Maar dit is wat ons ontvang. Ons ontvang die môrester. Wie is die môrester? Jesus Christus. Daar sou staan, Jesus Christus, die U is Jesus, die X is Christus, die Theta is God, die Y is Seun en die van die E is Verlosser. Dis wie ons ontvang, Jesus Christus, die Seun van God. Ons ontvang hom as Verlosser. En dis die belofte. Daarby sal ek vir elkeen wat die oorwinning behaal, die môre ster gee. Ons het begin. Jesus is by ons. Ons eindig. Jesus is by ons. En nou kan ons so gaan lewe. Is daar iets wat ons kan stop? Is daar iets wat jou nou kan verhoed om vir God te gaan lewe? Om in hierdie wêreld uit te gaan en sê, maar wat Christus vra, dis wat ek sal doen. Is daar iets wat jou kan stop? Nie volgens wat ons gelees het. So kom ons staan sterk. Ons staan op, ons lewe, ons bid, ons getuig. Ons lewe in oorvloedigheid, want Jesus is ons Here. Mag jy waarlik dit beleef, dit ontvang en hierin lewe. Amen. Kom ons bid saam.